17 Maart. Lesse wat ons van dag tot dag leer. Bedagsaamheid. Beklee julle dan as uitverkorenes van God, heiliges en geliefdes, met innerlike ontferming, goedertierenheid, nederigheid, sagmoedigheid, lankmoedigheid. Kolossense 3 vers 12. Hou die oog op Jesus as die leidsman en patroon. Soek maniere om soos hy te wees. Bedagsaam, sagmoedig en nederig. So kan u in alles opgroei in hom wat die hoof is, naamlik Christus. U kan sy beeld weerkaats en met sy wederkoms deur hom as sy eie aangeneem word. Sodra 'n mens Christus deur die geloof verstaan en in die binneste heiligdom van die siel inbring, sal die Heilige Gees die karakter volgens die beeld van Christus vorm en fatsoeneer. Dan sal hy daagliks in die skool van Christus lesse leer. Mens ken die aard van die boom aan sy vrugte. Aan hulle vrugte sal julle hulle ken. Te midde van die sedelike duisternis van die wêreld sal die Christen soos 'n lig skyn. Hy sal teer van hart wees en die gevoelens van ander in ag neem. Die woord van God vermaan ons om versigtig soos die slange en opreg soos die duiwe te wees. En dit is die plig van elke Christen om hom aan die reëls van die Bybel te onderwerp, sodat hy 'n werker kan wees wat hom nie hoef te skaam nie. Die werk van hulle wat dit doen, sal so blywend soos die ewigheid wees. Daar sal geen sweem van selfsug, slordigheid of onverskilligheid by wees nie. Man en vrou, ouers en kinders, broers en susters, moet altyd 'n tederlike liefde vir mekaar koester. Daar moet geen hastige woord of selfs 'n skyn van liefdeloosheid vir mekaar wees nie. Dit is die plig van elke lid van die gesin om aangenaam te wees, vriendelik te praat. Kweek die soort teerheid, geneetheid en liefde wat deur hoflike daadjies, deur die manier van praat en deur bedagsaamheid bewys word. Dit is die innerlike versiering, die bekoorlikhede van die gees, die vriendelike woord, die bedagsame inagneming vir ander, waar God waarde aan heg.